dit te weet is hemels. Dit is om my goedheid van God as 'n liefdevolle troue vader. Dat daar is vir ons elke dag te leef. Ons wat in Jesus God se kinders is, kan daarom elke dag die nuwe dag met volle vertroue tegemoet gaan. Ons wie se baas aanwesig is, ons wat nie meer raad het met ons kinders nie, ons wie se vaderskap misluk het, ons wat roerloos geraak het oor al die gevaar en ellende en pyn van hierdie wêreld, net elke dag leef, want God is daar, vertrou op hom, juist vir ons gee Jesus die voorreg om God ons Papa te noem. Wat beteken dit alles? In die eerste plek sal ons kon sê dit beteken 'n nuwe lewenstyl, want die goedheid van God as Vader leef, die sy sorg ontvang, leef ook op 'n bepaalde manier in hierdie wêreld. Hy leef hierdie liefde en sorg uit teenoor ander. Dit beteken dan dat ek as aan op 'n bepaalde manier kyk na my huwelik en my gesin. Ek sien my huwelik en gesin as 'n God gegeewe roeping. En dit beteken dan dat ek nie maar vir myself leef en almal rondom my wil hierdie gebied nie. Dan wys ek dat ek hulle liefhet deur van myself my tyd aan hulle te gee en net geld en goed nie. Dan staan ek as 'n gelyke vernoot in die huwelik saam met my vrou, saam met my kinders, in al die bedreigings en uitdagings van die lewe. Dan bid ek dat al meer van God se vaderskap in my pa wees, daar sal wees. Daar sal wees vir my vrou en vir my kinders, dat hulle dit sal beleef as ek met hulle praat, saam met hulle dinge doen en geniet, saam probleme aanpak en deur worstel, saam kuier en ontspan. Hierdie lewenstyl vertrou op God as ons Vader, as vaders, beteken dan dat ek met my pa wees iets vertel van God en sy vaderskap en sorg en liefde. Dan sien ons kinders iets van God se sorg en liefde in hulle hele lewe raak in ons. As ons hulle vergewe, hulle leer om te vergewe, as ons daar is, ons tyd en sorg, leer hulle ook om verantwoordelik te wees, te sorg en liefde, as ons hulle vertrou, as leer ons hulle om te vertrou, leer ons ons kinders om saam met ons te bid, ons Vader wat in die hemel is. Maar meer nog, as kinders wat aan God behoort en tot hom behoort, word hierdie gebed van God se kinders aan met die aanhef dat hy ons Vader is, 'n
gebed wat die wereld ontspan. Want hemel en aarde behoort aan hom. En hy roep ons om soos hy daadwerklik te sorg, te help en swaar te kry, sodat ook ander God mag aanroep in hierdie wêreld 'n meer leefbare wêreld word. 'N wêreld wat iets vertel van God se hemelse vaderskap en van sy koninkryk.